My naam is Storyman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim in my hoed. Op hierdie kaset is daar 7 stories uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Die keiser se nuwe klere. Ons moet die keiser sê, roep die minister van Geldsake uit. Daar is geen geld in die land se skatkis oor nie. Die keiser het dit alles aan klere bestee. Maar die soldaat wat by die keiser se slaapkamer deur waghou, wil die minister nie laat inkom nie. Ek is jammer, edele, maar die keiser is weer by sy klerekas. Hy soek iets om te dra. Ek kan nie ingaan nie. Op daardie oomblik bars die deur oop en die keiser stap uit met die eerste minister agter hom. Ek sê jou, ek kan vandag niemand spreek nie. Ek het nie 'n steek klere om te dra nie. Minister, ek is bly om jou te sien. Verhoog die belastings met nog 10%. Ek moet 'n nuwe pak klere hê. Maar u het klaar so baie klere, u majesteit, sê die minister. En ek kan die belastings nie weer verhoog nie. Die mense het eenvoudig nie meer geld nie. Dit trek my nie, sê die keiser. Ek wil nog een hê. Ek is die keiser, ek kan kry wat ek wil. Hierteen kan die minister niks sê nie. Toe 2 vreemdelinge dus daardie dag by die paleispoort opdaag en sê dat hulle sneiers is, word hulle toegelaat om die keiser te spreek. U majesteit, sê hulle, ons maak die mooiste klere. Ons gebruik die pragtigste, mees delikate weefstof in die hele wêreld. Kan verskaf, soos 'n weefgetou in 'n groot lugtige kamer, spring ons sommer dadelik aan die werk. Al wat ons bydra is die vernuf en natuurlik die toerkuns. Toerkuns? Toerkuns? Watter toerkuns? Vra die opgewonde keiser. Geen domkop, geen mens wat sy werk sleg doen, niemand wat hul plek in die keiserlike hof onwaardig is, sal die kleed wat ons weef kan sien nie. Werklik? Roep die keiser uit. Merkwaardig, wonderlik, begin dadelik. Ek sal die klere môre in die groot optog deur die stad dra. Minister, gee hierdie manne alles wat hulle nodig het. Die sneiers word na 'n groot gerieflike kamer in die paleis gebring en daar gelaat om op die groot weefgetou te begin werk. Maar in plaas van werk, gaan hulle gerieflik in die keiser se diep gemakstoele sit, met hul voete op voetstofies. En toe die stowwe gebring word, sy en sy bokhaar en parels en goudkleed, steek hulle die goed weg. Die keiser sit in sy troonkamer en droom van die wonderlike klere wat onder in die paleis gewewe word. Skielik glimlag hy. Ek sal van die kans gebruik maak om te kyk of enige van my dienaars dom of ongeskik of onwaardig is. En hy laat die minister van Geldsake kom. Gaan vra hoe vorder dit, dan kom vertel jy my hoe dit lyk. Dit is natuurlik moontlik dat jy glad niks sal sien nie. Die minister stap na die weefkamer. Een van die sneiers laat hom binnekom. Kom in, minister, kom in. Soos jy kan sien, is dit byna klaar. In die middel van die kamer staan die groot weefgetou. Dit is dol leeg. Die minister staar daarna. Wat? Dink hy? Is ek dom of ongeskik vir my werk? Of onwaardig om in die hof te wees? Ek sien niks. Hoe akelig? Baie mooi, pragtig, mompel hy. Oulike patroon. Ek kan sien u het uitmuntende smaak, sê een van die sneiers. Sê vir die keiser sy klere sal môreoggend vroeg gereed wees, maar ons het nog 'n goudkleed nodig. Die minister stap na die keiser terug. Hy bewe so dat hy byna huil. Nou ja, hoe lyk dit? Voortreffelik, my heer, ek het nog nooit so iets gesien nie. Die keiser vryf sy hande toe hy aan sy pragtige nuwe klere dink. Hy wens homself geluk dat hy so 'n slim minister aangestel het. Mooi. Stuur nou die aartsbiskop op te gaan kyk.
Die aartsbiskop stap na die weefkamer om die towerkleed op die weefgetou te ondersoek. Na hom kom die eerste minister en toe die opperbevelhebber van die weermag. Almal staar na die leë weefgetou. Hoe aklig, dink hulle, dat hulle glad niks daar sien nie. Is ek dom? Dink die aartsbiskop. Is ek ongeskik vir my werk? Dink die eerste minister. Is ek onwaardig om hoof van die weermag te wees? Dink die opperbevelhebber. En om hul verwarring te verberg, gooi hulle almal hul hande in die lug op en bewonder die nuwe kleed. Ek hou so baie van die borduursel, sê die aartsbiskop. Wat 'n ongewone klere, sê die eerste minister. Uitmuntend, magnifiek, sê die opperbevelhebber. Toe stap hulle almal plegtig boontoe om die keiser te gaan vertel wat 'n pragtige kleed vir hom gewewe word. En kort daarna gaan die keiser ondertoe om sy nuwe klere aan te pas. Maar toe hy by die kamer inkom, word hy skielik deur vrees oormeester. Goeie genigtig, ek sien geen klere nie. Is ek dommer as al my ministers saam? Is ek onwaardig om keiser te wees? Niemand moet weet dat die towerkleed vir my onsigbaar is nie. Wat dink jy daarvan, U Majesteit? Vra die sneiers terwyl hulle maatbande ooprol. Uitmuntend, pragtig, stamel die keizer. Toe maak die twee skelms asof hulle hom meet. Hulle laat hom sy klere uittrek en hang kastig die loskleed om hom. Keiserlik staan hy voor die spieël om homself te bewonder. Wel, hulle reken ek het klere aan, dink hy. Dan het ek seker. Voel net hoe sag, sê die een sneier. Pragtige voering, U Majesteit, sê die ander. Ons gaan die hele nag deurwerk om te sorg dat dit volmaak pas. Maar daardie nag doen die sneiers natuurlik hoegenaamd niks. Hulle slaap maar net. Die volgende oggend stap die keiser na die kamer om sy nuwe klere aan te trek. Terwyl sy hoewelinge staan en klap, laat hy die skelmsneiers toe om die onsigbare klere aan sy lyf te hang. U lyk magnifiek, sê die minister, wat nie graag sy werk wil verloor nie. Elegant, indrukwekkend, sê die aartsbiskop. Die volk sal dit opeet, sê die eerste minister. Die gespes is pragtig, sê die opperbevelhebber. Die berig van die keiser se nuwe wonderlike klere het gou deur die hele stad getrek. Skares drom reeds voor die paleis saam en al langs die strate wag mense wat die keiser in al sy heerlikheid wil aanskou. Kinders met vlaggies in hul hande sit op hul pa se skouers. Almal het na die keiser se nuwe klere kom kyk. Statig, plegtig beweeg die keiser se optog deur die strate. Voor hom loop 'n man wat die keiserlike banier dra en 'n groep trompetspelers volg. Almal weet nou al dat niemand wat dom is of ongeskik is vir sy werk of onwaardig die klere kan sien nie. En natuurlik wil niemand sulke dinge wees nie. Hoera! Hoera! Skree die skare. Maar daar is baie ongelukkige gesigte. Baie mense wat besef dat hulle seker dommer en onwaardiger is as ander. Jy sien hulle, né? Maar natuurlik sien ek hulle. Dink jy ek is dom? In die paleis het die twee skelmsneiers intussen die kosbare stowwe in hul saalsakke gepak en op hul vinnige perde by die stad uitgejaag. Die keiser stap voort. Hy buig na links en dan na regs. Maar hy wens die towerkleed is nie so heerlik lig nie. Hy kry braak koud. En hy wens die towerlaarse is nie so wonderbaarlik dun nie. Die kei aan die straat maak sy voete seer. Kyk, sê hy pa vir sy seentjie. Die keiser kom. Watter een is hy, papa? Die een in die pragtige klere. Maar hy dra dan niks, papa. Kyk, hy bewe van die koue. Waarom dra hy nie klere nie? Die mense naby hulle staar na die seentjie. Ek jammer, hy is te jonk om beter te weet. Maak die kind se pa verskoning. Wat jy bedoel is dat hy te jonk is om die bos gelei te word, sê sy ma. Die keiser is poedelnakend.
Iemand het 'n gek van die keiser gemaak en van ons. Een vir een besef die mense in die skare dat hul bure die klere net so min kan sien as hulle self. Kan jy hulle sien? Natuurlik nie. Dink jy ek is dom? Die keiser is poedelnaken, skree hulle. Die keiser het glad nie klere aan nie. Die keiser bloos van verleentheid. Die skelmsneiers het hom om die bos gelei en hier paradeer hy voor al sy mense sonder 'n steek klere aan sy lyf. Die arme keiser swaai om en vlug na sy paleis terug. En nooit weer het hy geld op nuwe klere verkwis nie. Van Hunks en sy pyp. Toe die Kaap nog Hollands was en Duiwelspiek nog die Windberg genoem is, so sê die mense, was Tafelberg nog 'n kaalberg. Hy het nog nie 'n kleed gehad nie. Toentertyd het in die hange van die einste berg 'n man gewoon wat Van Hunks genoem is. Hy was nie 'n man van aansien nie. Sy huisie was maar klein en die dak sonder gevel. Om die waarheid te sê, hy het in slegte geselskap geraak. Hoekom weet nugter? Feit bly dat matrose sy trawante was. Aan die huise van gesiene burgers was hy nooit 'n genooide gas nie. Slawe en kinders was bang vir hom. Toe hy verdwyn, was niemand daaroor gaande nie. Sy huisie teen die hange het toe bly staan en onkruid het tussen die stoepklippe opgeskiet. Na jare in die vreemde het Van Hunks teruggekeer. 'n Swierige kerel met sy eie slawe en seemanskiste met yster beslaan en vol geheime skatte. Goud en silwer het aan hom geblink. Party sê glad sy knope was robyne. Gestewel en gespoor stap hy langs die Heringgracht voor sy slawe uit. Die kom met swikkende knieë agterna, gebuk onder die buit van jare onder die seerowersvlag. Ja, dis so hy ryk geword het. Menige skip het met man en muis vergaan, gestroop en gekelder deur Van Hunks en sy rakkers. Die Kaapenaars het hulle aan hom verwonder, maar skatte is nie deugde nie, en die burgers het nie die uitgedoste ou rower in hul geselskap verwelkom nie. Sy dolke en pistole het hulle afgeskrik. Dus bly hy maar eensaam en knorrig tuis, want vir matrose is hy nou sku, en wanneer daar skepe in die baai is, bly hy weg van die strand. Wanneer sy huisie vir hom te nou word, klim Van Hunks die steiltes van die Windberg uit tot by die spilonk. Daar sit hy dan in die koelte en rook blou dampe. Gewaar hy 'n aankomende skip, seile bolkies in die wind, dan rig hy sy een oog verkyker daarop en bekyk dit haar fyn vir 'n uur of wat. Hy stop en rook een pyp na die ander. En as daar nie 'n skip is om te bespied nie, hou hy maar sy slawe dop daaronder waar in sy ranktuin skoffel en streel 'n hand oor sy dolke en pistole. Van Hunks was as het ware 'n baasroker, uit ledigheid miskien. Want is ledigheid dan nie die duiwel se oorkussing nie? Party het gesê, hy rook so straf, omdat sy gewete hom pla. Het hy dan 'n gewete? Ja, tog, sê die mense. Iemand wat so baie gruweldade op die open see gepleeg het, kan nie s'nags rustig slaap nie. Hoe dit ook al sê, hy het sakke vol stertabak by die pyp vol uitgerook. So sit er ook Van Hunks op 'n dag weer in die spelonk, toe daar 'n lang maar man met 'n swart lakense pak opdaag. Die vreemdeling stap met kort huppeltrekkies. Hy het 'n hoë bolkuil op en dra 'n pyp met 'n lang steel in sy regterhand. Dag meneer, hoe voer u die van? Vra die indringer en gaan sommer ongenooid langs die ou seerower sit. Almal weet wie ek is, sê Van Hunks. Wie is jy en waar kom jy vandaan dat jy nie weet ek is Van Hunks van Tafelbaai nie? Die vreemdeling lag. Ek vra maar uit beleefdheid, meneer. Veral wat jy weet, ken ons mekaar maar te goed. Van Hunks skrik. Sê wie is of loop, ek raai nie raaisels nie. Toe nou, sê die donker man geruststellend.
Ek bedoel maar net, dit wil voorkom asof ons albei groot rokers is. Ek merk jou groot kabaspyp en die groot sak tabak wat jy daar het. Waar ek vandaan kom, stook ons behoorlik. Ek was ook al hier en daar en overal, en ek kan jou dinge vertel wat jou gruise hare sal gee. Maar al wat ek jou sê, is dat ek, Van Hunks, aan Tafelbaai of in die open see, geen gelykheid as dit kom by pyp en pyptabak nie. Ek is die baas roker van rondom. Dis oog opgegee, meneer, roep die besoeker uit. By ons word dag en nacht gerook. Die mense kla dit ruik na swaal. Ek is juist uit twakheid. Anders daag ek jou uit om te kyk wie kan die grootste dampe rook, die diepste skywe trek. Stop van myne, sê Van Hunks. En ons sal sien wie sit die pyp die eerste neer. Dus kan die graf vrees ek gaan wees nie. So gesê, so gedaan. Hulle deel Van Hunks se tabak in 2 groot hope. Die pype word gestop, die vuurslag van die tonteldoos geslaan, die tonteldoek vervlam, die vlam word op die styf gestopte tabak afgesuig, en die eerste dampe word deur die wind meegesleur. Eers prys die vreemde man Van Hunks se tabak. Dan stel hy voor dat hy beurtelings van hul wedervaringen vertel. Toe moes jy hoor, maar liever nie. Van doodslag en moord, van sondaars en hul gruwelwee is hier vertel. Een storie erger as die ander. Tussendeur suig dit maar aan die pype, dat die rook eintlik by die spelonk uitborrel en oor die berg sak soos 'n lewende kleed. Voeltjies soek skuiling en steenbokkies lê. Die silverbome buig blink in die mistige wind. En die Kaapenaars wonder, wat gaan daar aan op ons berg? So wreed was Van Hunks se verhale, dat die vreemdeling later nie meer van sy eie wou vertel nie. Hy swyg en rook, terwyl Van Hunks vertel en rook. Dae en nagte lank hou dit so aan. Toe word die tabak vir die vreemde man te sterk, en hy word naar. Van Hunks, jy rook te dol, jy praat te woes, jy maak my rasend, man. Jy is gedaan nou, kerel, poot uit, spot Van Hunks. En ek is die Billy van die berg. Los jy my pote uit, gil die donker man. Ek gee toe, jy wen. Maar selfs as jy wen, verloor jy. Ken jy my dan nie? Jy is dan een van myne. Ek is niks van niemand nie, sê Van Hunks hoonend en klop sy pyp uit. Dit lyk al soos 'n vuurwerk om hulle van die as. Hy sit en spot nog so die vreemdeling, toe die in mekaar sak en die hoë bolkuil van sy kop wegrol. Toe sien Van Hunks die horings, en weet hy dat dit die duiwel is wat hom kom haal het, en hy word baie bang. Hy wil die duiwel paai en laaf hom uit sy vaatjie sodat hy kan bykom. Ek het eerlik gewen, sê Van Hunks. Nou wil ek huis toe gaan. My slawe wag vir my. Ek sê tot ziens. En ek sê wederom, sê die duiwel. Want ek is weer met jou. En van nou af is ons onskeidbaar. Van Hunks, jy is 'n aanwins vir die groot kuil vuur. Onder in die Kaap het hulle die groot geruis gehoor en toe die knal. Die swart suidooster het hom uitgewoed. Maar toe die groot Grysberg weer daar in al sy pragt ontsluier staan, is daar geen spoor van ou Van Hunks, die rower, of sy besoeker nie. Wat van Van Hunks se slawe en sy skatte geword het, weet niemand nie. Een ding is seker, selfs die duiwel het gevind dat daar met Van Hunks nie huis te hou is nie. Telkens wanneer die 2 rakkers strykery, kom rook hulle weer te mekaar in die spilonk teen die berg, wat nou Duivelspiek genoem word. En dan treiter die suidooster, of as die 2 regter kwaai raak, die swart suidooster, die berg se rustelose kleed. Die bostroll. Eendag was daar 'n ou vroutjie. Sy en haar 3 seuns het op die soem van 'n donker woud
in 'n klein houthuisie gewoon. Een jaar, toe dit weer winter word, vra die ou vrou haar oudste seun om brandhout in die bos te gaan kap. "Moet ek regtig?" vra die oudste seun. "As dit regtig koud word, kan ons mos maar almal in die bed kruip. Dan hoef ons nie vuur te maak nie." "Moenie so lui wees nie," sê die ou vrou. "Ons kan nie die hele winter in die bed bly nie. Gaan haal vir ons brandhout. Jy's die sterkste van my seuns." Die oudste seun hou niks van harde werk nie, maar eintlik kry hy koers na die bos. Hy dra die kleinste builtjie wat hy kon vind. Toe hy daar kom, gaan hy na die mees vermolmde ou boom in die omtrek. Dit sal seker nie te moeilik wees nie, dink hy en begin kap. Maar sy byl het maar eenmaal aan die halfverrotte boom geraak, toe hy 'n hand op sy skouer voel. Hy swaai om en sien die lelikste, afstootlikste trol wat jy jou kan voorstel. In die middel van sy voorkop het die skepsel een rooi oog, en sy pers neus is so knoestig en krom soos die wortel van 'n ou boom. "Dag, ou kragman," skree die trol. "As jy net een boompie in my wou durf afkap, breek ek jou op 50 stukke." Die seun gooi sy byl neer, hardloop so vinnig as hy kan huis toe en vertel sy gesin van die reus. "Pa, bang vir 'n lawwe ou trol?" spot die tweede seun. "Ek sal nie bang wees nie." Die volgende oggend neem die tweede seun 'n groter byl en stap daar weg om te gaan hout kap. In die bos kry hy 'n groot boom wat lyk asof hy daaruit genoeg brandhout vir die hele winter sal kan maak. "Kadak, kadak, kadak, ak, ak, ak." Die houe van sy byl weer klink deur die bos. Maar voor hy die boom halfpad kan afkap, verskyn die trol weer. "Ai, ou spiere, wat maak jy hier? Kap nog net eenmaal, dan breek ek jou in 100 stukke." "Moenie dink ek is bang vir 'n ou trol soos jy nie," hakkel die seun. "Jy kan my nie bang maak nie, ek gaan hierdie boom nou afkap." "Sal sien," sê die trol. Hy pluk een van die groot, hoë takke af, breek dit oor sy knie en begin dit in al kleiner stukkies verbrokkel. Toe die tweede broer sien hoe enorm sterk die trol is, hardloop hy so vinnig as hy kan huis toe. Hy bibber van vrees toe hy by die huis kom en deur sy ouer broer begroet word. "Nou, waar's al die hout?" "Ek het die nare ou trol ontmoet. Hy het my by die bos uitgejaag. Hy's glad te sterk om mee te stry. Gits, hy was 20 meters. Net toe val die ou vrou se jongste seun om in die rede. "Ek sal nie vir hom bang wees nie. Ek is seker ek sal nie. Ek sal die hout gaan haal." "Wat? Jy? Jy's glad te jonk om 'n boom af te kap en teen daardie trol het jy nie 'n kans nie." "Ag, asseblief laat my gaan." Op die ou end, ten spyte van vrees vir sy veiligheid, besluit die ou vrou dat haar jongste seun toegelaat moet word om sy geluk in die woud te gaan beproef. Die volgende dag tel die derde seun die grootste byl in die huis op. Dit is so swaar dat hy dit skaars kan dra. Uit die kombuiskas haal hy 'n groot bol wit kaas. Toe sy broers om die kaas in sy knapsak sien sit, lag hulle hom uit. "Waarvoor vat jy kaas saam? Gaan jy en die trol dan piknik hou?" Maar die jongste seun antwoord nie. Hy stap weg op pad na die bos en sleep die reuse byl agter hom aan. In die bos stap hy na die grootste boom wat hy kan sien. Dit is omtrent 8 meters dik en so hoog dat die top onsigbaar is. Met groot moeite tel hy die swaar byl op, maar dit is so groot dat hy dit weer moet laat val. En tog lok die klank van die vallende byl die trol aan. Op en toe kom hy uit die bos aangehardloop. "Ag nee, nie nog een nie. En dit nogal 'n blote seun. As jy daardie boom afkap, dan breek ek jou in 1000 stukkies." Die seun kyk die lelike trol vierkantig in die oë.
As jy dit probeer, sal ek jou vermorsel soos ek hierdie klip vermorsel. Terwyl hy praat, haal die seun die groot wit kaas uit en druk dit tussen sy hande dat die sop so spat. Een sopstraal tref die trol in sy groot rooi oog. Goed, skreeu die trol. Dis genoeg. Moenie vir my op pap druk nie. Jy kan al die bome afkap as jy wil. Nee, ek sal hulle vir jou afkap. Ek sal hulle in stompies saag en hulle vir jou huis toe vat. Van daardie dag het die trol gesorg dat die ou vrou en haar gesin al die brandhout kry wat hulle nodig het. Gobelino, die heksekat. Op 'n donker bewolkte nag kruip 2 klein katjies uit die spelonk waar hulle gebore is. Dit is die eerste keer dat hulle buite die grot kom. Gobelino tuur voor hom uit. Dit is so donker dat hy skaars sy tweelingsuster Pikketina kan sien. Sy is so swart soos die nag self. Wat wil jy word wanneer jy groot word? Vra Gobelino. 'n heksekat soos ma, sê Pikketina. Ek sal leer om te toer en om op 'n besemstok te ry en hoe om muise in paddas te verander. Ek sal saam met die vleermuise en die uile op die nagwind sweef en miau skree en die mense sal fluister. Daar gaan Pikketina die heksekat. Gobelino bly lank stil voor hy sê. Ek wil 'n kombuiskat wees. Ek wil met my pootjies voor my bors by die vuur sit en spin. En wanneer die kinders van die skool afkom, sal hulle my ore trek en my kielie en terg. Ek sal die huis oppas en agter die muise aanjaag en vir die baba sorg. En wanneer al die kinders in die bed is, sal ek op hulle ma se skoot spring. En hulle sal my Gobelino die kombuiskat noem. Wil jy nie sleg wees nie? Nee, sê Gobelino. Ek wil so soet wees dat die mense my liefhet. Mense hou nie van heksekatte nie. Op hierdie oomblik val 'n maanligstraal oor die katjies. Pikketina sis en trek haar rug krom. Boetie, een van jou pote is wit. Almal weet dat heksekatte van kop tot tone swart is, met grasgroen oë. In die diep donker spelonk het niemand dit gemerk nie, maar nou val die maanligstraal op 'n spierwit sokkie. En Gobelino se pragtige ronde oë is blou, helder blou. Pikketina hardloop by die spelonk in. Ma, gil sy. Gobelino het 'n wit sokkie en blou oë en hy wil 'n kombuiskat wees. Die maagkat kom na die bek van die spelonk. Die heks is kort op haar hakke. Hulle klap Gobelino onderste bo, gee hom verskeie taai oorvee, trek sy stert genadeloos en gooi hom in die donkerste, klamste hoekie van die spelonk, tussen die hekse paddas. Later hoor hy die heks vir sy ma sê. Pikketina sal 'n slim heksekatjie word, maar wat gaan ons met Gobelino doen? Toe die maan opkom, klim die heks en haar kat op hul besemstok. Die 2 klein katjies is agter hulle in 'n sak vasgemaak. Gobelino tuur deur 'n gaatjie in die sak. Hulle vlieg so vinnig dat die sterre soos 'n diamantreën verbytrek. As hy afkyk, word hy duiselig. Pikketina mel van vreugde, maar Gobelino bibber en angstrane drup op sy wit voorpoot. "O, asseblief, hou op!" hy lei. Maar niemand steur hulle aan hom nie. Eindelik swiep die heks in haar besemstok op die Blitsberg neer. Daar woon 'n lelike ou wyf wat dadelik instem om Pikketina groot te maak en as heksekat op te lei. Pikketina is so opgewonde dat sy skaars tyd het om haar boetie te groet. Sy wil dadelik begin leer hoe om mense in paddas en ander nare goed te verander. Maar die ou wyf weier om Gobelino te aanvaar. "Nee, 'n heksekat met 'n wit poot. Niemand wil so dinge hê nie." Toe ry Gobelino maar weer weg, agter die heks en sy ma op die besemstok. Hulle lê by 50 grotte besoek af. Maar nie een van die ander hekse wil Gobelino hê nie. Eindelik vlieg hulle huis toe. En weer slinger die heks Gobelino tussen die paddas in.
Toe hy die volgende môre wakker word, is hy stok alleen. Die heks en sy ma is weg. O, sê nou, hulle kom nooit weer terug nie, kerm hy. O, wat gaan ek maak? Maar toe kom 'n gedagte by hom op. Nou sal ek nooit 'n heksekat hoef te wees nie. Ek kan vir my 'n gelukkige huis gaan soek waarin ek tot 'n lengte van dae kan woon. En hy hou op met huil. Die heksegrot staan op die soem van 'n woud, nie ver van 'n rivier af nie. Coppolino was sy gesig en pels baie versigtig, toe draf hy deur die landerye totdat hy die woud nie meer kan sien nie. Voor hom lê die borrelende rivier, vol helder kleurige visse wat sy mond laat water. Weldra kom 'n pragtige forel, pink en goud en blou, stadig na hom aangeswem. Coppolino bewe van opwinding en lig sy voorpoot op. Net toe gewaar die forel hom en flits met 'n swaai van sy stert weg. Die katjie gryp na die vis, verloor sy ewewig en beland met 'n geweldige plons in die water. Maar hy is 'n heksekat en hy begin swem. Hy swem en hy swem en die stroom spoel hom ver weg van die spelonk waar hy gebore is. Eindelik loop die rivier tussen plase deur. Hier speel 'n paar kinders op die wal. Kyk, roep hulle. Daar's 'n katjie in die water. Oh, hy gaan verdrink, roep een van die dogtertjies. Gou haal hom uit. Die seuns hardloop na die wal en hengel Coppolino druip nat met 'n stok uit die water. Oh, wat 'n pragtige blou oë. Hy het 3 swart pote en 1 spierwitte. Die kinders neem Coppolino na hul ouers se plaashuis. Daar sien Coppolino die soort kombuis waarvan hy gedroom het. Daar is blink geskuurde potte en panne op die rakke, 'n knetterende vuur en 'n baba in 'n wiegie. O, ek is darm gelukkig, dink Coppolino. Nou kan ek my hier tuis maak en vir ewige kombuiskat bly. Die boer se vrou neem Coppolino op haar skoot en vee sy nat pels met 'n warm doek droog. Nou waar kom jy dan vandaan, katjie? Vra sy. Hoe het jy in die rivier geval? Jy kon verdrink het. Miauw. Toe sy pels droog is, gee die vrou hom 'n bietjie warm melk. En toe sy die koeie gaan melk, speel hy met die kinders. Elke heksekat ken allerlei kunsies. En hoewel Coppolino 'n kombuiskat wil wees, ken hy hulle ook. Hy laat blou vonke uit sy snorbaard skiet en rooies uit sy neus. Tot die kinders se opwinding maak hy homself onsigbaar en verskyn dan skielik weer. Hy kruip op allerlei snaakse plekke weg. Terwyl hulle speel, kom die boer huis toe om koffie te drink. Hy sien Coppolino se kunsies, maar sê niks. Toe die kinders later gaan slaap, krul die katjie hom in 'n kussie onder die kombuistafel op. Die vuur brand laar. Coppolino slaap vreedsaam. Hy spin terwyl hy droom. Toe gebeur daar skielik iets. Tik, tik, tik. 'n Gobbel. 'n onnutsige soort kabouter, vol draadwerk en kwajongstreke tuur by die venster in. Coppolino sit regop en fluister. Wie is dit? Laat my inkom, katjie, sê die gobbel. Coppolino staar hom net aan. Wat 'n pragtige kombuis, wat 'n pragtige skottels, wat 'n mooi wiegie, wat 'n warm vuur, laat my tog in. Maar Coppolino bly net sit en staar hom aan. Die gobbel begin aan die venster ruk. Ja, julle kombuiskatte is almal dieselfde. Kyk hoe warm en knus sit jy daar en kyk na my koud en eensaam buite. Toe Coppolino die woorde hoor, onthou hy dat hy ook koud en eensaam was. Hy draf na die venster. Jy kan 'n rukkie inkom om warm te word, sê hy. Die gobbel spring deur die venster en trap die hele kombuisvloer met sy nat, smerige voete vuil. Hoe gaan dit met jou en jou familie? Vra hy en trek geniepsig aan Coppolino se stert. My ma en my nooi die hekse saam weg, antwoord Coppolino. En my sussie Pegatina woon by 'n ou wyf op Blitsberg om opgelei te word.
Ek weet nie hoe dit met hulle gaan nie. O, so? Grinnik die gobbel. Dan is jy 'n heksekat. O, nee, nie meer nie. Ek het vanmiddag 'n kombuiskat geword. En nou gaan ek vir ewig en altyd een bly. Die gobbel lag luidkeels en slaan Bolle Makiesie. Hy stamp 'n stuk breiwerk van die tafel af en die wol raak om die tafelpote verstrengel. O, wees tog versigtig, sê Kobolino. Maar die gobbel hardloop by die spens in en sluit die deur. Die katjie probeer die breiwerk se steke optel, maar dit help nie. Toe gooi die gobbel die spensdeur oop en stamp alles om wat voorkom. Hy het buitendien reeds al die room opgeëet. Nou ja, weg is ek, heksekatjie, sê die gobbel en spring deur die venster. Kobolino keer na sy kussie terug en raak weer aan die slaap. Vroeg die volgende oggend kom die boerevrou onder toe. Haar breiwerk is in 'n gemors. Die hele plek lyk ellendig. Oral lê konfyt en stroop op die vloer. Potte is omgestamp, eiers en borde is gebreek. Alles lyk veslik. En oor die hele vloer het iemand met room geskryf: Kobolino is 'n heksekat. Oh, kyk net die gemors, gil sy. Ek sê mos, sê die boer. Hy is 'n heksekat, 'n niks nits en 'n ellendeling. Ek gaan hom verdrink. Toe Kobolino die boer se kwaai stem hoor, spring hy uit sy kussie en storm by die kombuisdeur uit. Oor die keie draf hy verby die hooimeet en by die heuwel op. Gister was ek 'n heksekat, dink Kobolino. Gisterand was ek 'n kombuiskat. Nou lyk dit asof ek 'n ander soort kat sal moet word. Watter soort kat kan dit wees? Kobolino se avonture word in deel 2 vervolg. Die rooi nagmusse. Daar was eenmal 'n man wat 50 rooi nagmusse gehad het om op die kermis te gaan verkoop. Nadat sy vrou hulle in 'n sak gepak het, vertrek hy op sy reis. Eindelik, na hy 'n lang end op 'n warm, stowwerige pad geloop het, bereik hy 'n koelwoud. Die skaduryke bome lyk so aanloklik dat die man sy sak op die grond neergooi en onder een van die bome gaan sit om te rus. Om die waarheid te sê, hy voel so vaak dat hy een van die rooi nagmusse uit sy sak haal, op sy kop sit, teen die boom terugsak en vas aan die slaap raak. Wat die man nie weet nie, is dat 'n trop apies in die bos woon. Na rukkie seil die grootste van die ape by 'n boomstam af. Suikies, suikies trek hy een van die nagmusse uit die man se streepsak en sit dit op sy kop. Toe skarrel hy weer die boom op en gaan sit in die takke en grinnik. Ape hou mos al te baie daarvan om mense na te aap. Kort daarna kom 'n jong aapie deur die takke aangeswaai. Hy sluip tot by die man, gryp 'n nagmus en skarrel weer by die boomstam op. Toe neem nog 'n aapie nog 'n nagmus, nog 'n aapie, nog 'n nagmus en so duur dit voort. Spoedig sit 49 apies hoog aan die bome vir mekaar in grynslag. Hulle klets lustig en op elke kop is 'n knalrooi nuwe nagmus. Later raas die ape so baie dat die man wakker word en 'n leë sak voor hom sien. "O, liewe land, wat maak ek nou?" roep hy uit. "Wat sal ek van my vrou sê as ek sonder geld en sonder nagmusse by die huis kom?" Hy is so vies vir homself dat hy die nagmus van sy kop afpluk en dit op die grond neergooi. Die 49 apies wat in die bome sit, sien dadelik wat die man gedoen het. Dadelik pluk elkeen sy rooi nagmus af en slinger dit op die grond neer. Die man kan dit skaars glo, maar hy is uitermate verheug. Hy tel die 50 rooi nagmusse op, sit hulle weer in sy sak, swaai dit oor sy skouer en begin deur die bos stap om die nagmusse by die kermis te gaan verkoop.
Die haas en die skilpad. Haas lag altyd vir skilpad omdat hy so stadig is. Jy beweeg omtrent nie, sê hy. Jy's 'n regte ou haarmansdrup. Wel, sê die skilpad. Ek kan miskien stadig wees, maar ek kom altyd op die ou en daar. Wag 'n bietjie. Ek het 'n plan. Kom ons jag resies. Jy maak seker grappies jou lawwe draaikous, snou Haas hom af. Maar as jy regtig wil. Kort daarna, op 'n warm sonnige dag, kom al die diere na die wedren kyk. Mol lig sy vlag en sê: "Op julle merke, wees gereed. Gaan!" Haas jag so vinnig weg dat hy skilpad in 'n stofwolklad agterbly. Toe begin skilpad beweeg. Stadig, baie stadig. Haas is nie eens meer te sien nie. "Dis hopeloos," sê die sprinkane. "Watter kans het die arme skilpad?" "So 'n dom skilpad," dink Haas en kyk terug. "Ek kan eenvoudig nie verloor nie. Hoekom lê en rus ek nie 'n bietjie nie?" Toe gaan lê hy langs die pad onder 'n boom en spoedig is hy vas aan die slaap. Hy droom van applous en pryse. Daar die hele oggend beweeg skilpad stadig oor die baan. Om 12 uur steek hy die slapende haas stil verby en kruip verder. Eindelik skrik Haas wakker en rek sy bene uit. Die son sit al laag. Toe hy in die pad afkyk, lag hy. Daar's nog geen teken van daardie lawwe skilpad nie, dink hy, en hy spring weg. Hy's vas van plan om nou sy prys by die wenpaal te gaan haal. Maar wat sien hy in die verte? Die lawwe skilpad kruip stadig oor die wenstreep. Mol het sy vlag laat sak. Skilpad het gewen. Haas is nog ver, maar hy kan die diere hoor juig en klap. Dis nie billik nie, kla Haas. Jy het gekil. Almal weet ek ry baie vinniger as jy. Dis waar, sê skilpad en kyk oor sy skouer. Maar ek het jou mos gesê, ek kom altyd op die ou en daar. Jy weet tog, stadig maar seker wen dikwels die beker. Aldo in Arkadië. Een sonnige oggend is Aldo besig om sy huisie se vensters blink te vryf. Maar die boonste vensters is vir hom te hoog. Ek kan nie so ver bykom nie. Nou ja, dit is in elk geval teetyd. Ek is seker oom Emo voel lus vir 'n koppie. Oom Emo is oom daar. Hai, wat gaan nou aan? Gou, vang my stofsuier. Te laat. Kyk, dit vlieg. Ja, ek het dit getoer. Wat wou oom hê dit moet doen? Die huis skoonmaak natuurlik. Goeiste, kyk die huis leef. Was die toer goed te sterk? Al die goed maak hulle self skoon. Dis miskien nie so sleg nie, Aldo. Nou het oom nie 'n stofsuier nodig nie. Kom ons bekyk die huis van buite. Genigtig, die huis was onsself in die rivier. Nou ja, ek moet weer spore maak, oom Emo. Dankie vir die tee, Aldo. Totsiens. Liewe land, die stofsuier het teruggekom. Ai, nie sit my neer. Dis lekker. Ek kan my kothuis sien en daar's oom Emo se huis ook. Hy pas op vir die bome, ons kom naby die rivier. Ek het jou gesê ons kom naby die rivier. Dit was merkwaardig. Ai, ek het 'n plan. Jy kan my help om my vensters te was. Ons sal in 'n kits klaar wees. Daardie aand gaan Aldo en sy nuwe vriend saam slaap. Nagsuier.
Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 7 stories uit my storiekas. Hulle is die magtige haas, Kobolino, die skeepskat, die laaste flentertjie reënboog, die flikse kabouters van Keulen, Baas Tier, die gulsige vos, Sindbad en die vallei van diamante. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens en mooi bly.